Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek staan vanoggend op en die reën val en die wêreld om my is sopnat en ek sit en dink baie mense sit met 'n klomp krisisse in hulle lewe en probleme en dit lyk soos die reën buitekant. Dis donker. Dis amper asof dit nag is en die reën hou nie op nie. En daar kom 'n ou Pinksterkoortjie by my op wat sê al reën dit nou om jou, hy sal sy son op jou laat neerskyn. My liewe vriend, dit lyk dalk of jou situasie so donker is, so lelik is, so leeg is en dit lyk of die son nooit weer vir jou gaan skyn nie. Maar ek kan vir jou verseker die son skyn daar buite. Dis dalk bietjie wolke wat net in die pad is waar die strale van die son nie laat deurkom nie, maar ek kan ook vir u sê die son skyn. Die son skyn vir u, die son skyn vir jou. En al reën dit nou om jou, al reën dit met wat ook al, slegte dinge, Jesus gaan sy son op jou laat neerskyn, want hy is altyd daar vir sy kinders. Hy vat jou nie na die storm toe nie, hy vat jou deur die storm. Hy dra jou reg deur hierdie storm tot eindtyd, dat die son weer skyn, dat die son weer 'n verskil in jou lewe maak, dat alles weer helder rondom jou is en 'n wonderlike, wonderlike tydperk kan geniet. My vriend, al reën dit nou om jou, Jesus sal sy son op jou laat neerskyn. Herlewingsgroete.